wat wacht op die reden van die Heere, vind toe rust in die skadu van die Heilige God. Die Almachtige, ek sal sê, die Heere is my veste. Ek sal sê, die Heere is my toevlug. Sla my oog op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en trou bly tot in alle ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en ons Heere Jezus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom sluit asseblief jou oor. Ons almagtige hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om as 'n geloofsfamilie in die huis te kan vergader, met die wete dat ons u kan nader in gebed en vir hulp vra, en ons weet dat u ons nooit teleur sal stel nie. Ons weet dat u almal van ons liefhet, hoe klein en nietig ook al is. Vader, ons bid soos koning Dawid tot u gebid het in Psalm 116. Ek het die Heere lief, want hy luister na my stem, my smeekgebed. Ja, hy draai sy oor na my, en solank ek leef, sal ek hom aanroep. Bande van die dood het my omsluit, angste van die doderyk het my oorval, benauwdheid en bekommernisse het ek ervaar. Toe het ek die naam van die Heere bly aanroep. Ag Heere, red toch my lewe. Genadig is die Heere en regverdig. Ons God is barmhartig, die Heere beskerm onkundiges. Ek is nietig, maar uit my verlos. Met die woorde, Heere, weet ons ook, dat u net soos vir koning Dawid, u ook, u oor na ons gemeente sal draai, en ons smeekgebede sal luister. Vader, ons wil dan al ons benauwdhede en bekommernis na u toe bring, en die volgende persone aan u voete neerle. Roof Williams, my en Rihanna se skoondogter, wat in Flora Kliniek met inflammasie op die brein le. Heere, ons dankie dat dit al beter gaan met haar. En aan Pieter en Susan, sy neef Johan Jansen van Rensburg, wat stambehandeling kry vir sy kanker. Lonette Moelman en Anja Stofianos, sy vader oom Loekie, wat baie verswak is met kanker. Anton van Jaarsveld, sy vrou Wilma en sy swaar barend, wat altwee siek is. Vader, ons bid vir u intrede en ons vra vir bonatuurlike genesing, want ons weet niks is vir u onmoontlik nie. Stap asseblief die pad saam met hulle tydens hulle genesing. Vader, ons bid dit in die Heilige Naam. Vader, dan bid ons vir vertroosting vir Afrin en Letty, vir die afsterwe van Lisa. Mag u die familie deur hierdie moeilike tyd dra. Plaas asseblief die arms om hulle en vertroos hulle tydens hierdie moeilike tyd. Here, dan wil ons ook u ook net dankie sê vir die volgende gemeentelede wat u vir nog 'n jaar gespaar het en hulle verjaarsdag in die week gaan vier. Sari Skooman en Anton van Blerk. Seën hulle en hulle familielede op hierdie spesiale dag. Vader, vergeef asseblief al ons sondes wat ons wetend en onwetend gepleeg het en help ons asseblief om alle versoeking van sondes te kan weerstaan. Gaan asseblief met Dominee Joop wat vandag ons die woord gaan bring. O Heilige Gees, werk asseblief in ons harte dat ons allemaal toeganklik vir u woord sal wees. Vader, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel en net so ook op die aarde. Ons dierbare Vader, ons bid alles in die heilige kosbare naam. Alle eer aan u. Amen. Baie dankie dat ek ook die voorreg het om saam met julle te kan wees, om sing en loof en prys, en dankie ook vir die voorbidding. Die Here praat met ons vanoggend uit Handelinge hoofstuk 4, daar vers 1 tot 22. Handelinge 4 vers 1 tot 22. Petrus en Johannes was nog besig om met die mense te praat, toe die priesters, die bevelvoerder van die tempelwag en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthuts, omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het, dat die opstanding uit die dood, deur Jesus' opstanding, 'n werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem, en hulle, omdat het al laat was,
in die tronk gesit tot die volgende morgen. Toch het baie van die mensen wat hulle prediking gehoor het, gelovig geword. En die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Die volgende morgen het die raadslede, die familiehoofde en die skrifgeleerdes in Jerusalem vergader. Ook die hoëpriester Annas en Caiaphas, Johannes, Alexander en al die andere leden van die hoëpriesterlijke familie was teenwoordig. Hulle die apostels voor hulle het bring en hulle ondervraag. En hier is een belangrike vraag wat ons gaan beklemtoon. Deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê, raadslede van die volk, familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle allemaal en die hele volk Israel moet weet dat het in die naam van Jesus Christus van Nazareth is, dat hij hier gezond voor julle staan. Die Jezus voor wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hij is die klip wat, door julle die bouwers afgekeer is. Jy is hy die belangrijkste klip in die gebouw geword. Hij brengt die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mens gegee waardoor God wil dat ons verlos moet word nie. Die Joodse raad was verbaas. Toe hulle Petrus en Johannes' vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. En toe hulle nog boonop die gesonde man by die apostel sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die raadslede het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en het die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met hierdie mense maak, het hulle gevra. Dat de onmiskenbare wonder die hulle plaasgevind het, is voor al die inwoners van Jerusalem duidelijk. Ons kan dit niet ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie ding nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied om weer in die naam van Jesus met iemand te praat. Daarna die radioapostels weer laat inkom en hulle beveel om glad niet verder in die naam van Jesus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nadat die radioapostels daarby nog ernstig gedreig het, het hulle losgelaat. Hulle het dit gedoen omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie, en vanweer die houding van die volk, want al die mense het God geprys oor wat daar gebeur het. Die man wat deur hierdie wonder gezond geword het, was immers oor al die 40 jaar gewees. Net sekere verse weer uithaal hier. Ek het nou nie my bladsykie gedraai nie. Daardie vraag, deur watter krag en deur wiese naam het julle dit gedoen? En dan vers 12, hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde dan die mense gegee, waardoor God wil dat ons verlos moet word nie. En dan bietjie verder vers 19 en 20. Julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees, of aan God. Wat ons betref, het is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Dit is hier is een woord, het sal goed wees as julle die Bybelgedeelte ook ophou, as julle dit voor julle het. En vanoggend se boodskap in een sin is verlossing slechts in die naam van Jesus Christus. Het is onmoontlik om nie te praat oor wat ons van hom hoor en sien en glo nie. Voel jy ook soms dat jy nie altyd genoeg geestelike krag het nie? Jy is nie baie kinders vanoggend hier nie, maar het jy dalk die vrymoedigheid om vir jou pa, as hy lelik praat of vloek, om te sê, pa, moet nie so vloek nie, is nie reg nie. Jou vriende is dalk by mekaar, en die een gebruik die naam van die Here verkeerd, as een stopwoord, en as hy die woord gebruik, dan lag allemaal. Het jy die vrymoedigheid om vir hom of vir haar te sê, nee, ons kan nie die Here se naam so misbruik nie. As iemand vir jou een foto wys op sy selfoon van iemand wat sonder klere is, het jy nie moed om vir daai persoon te sê, delete daai foto, dit werk nie so nie. Die Here sê nee,
Ons moet ons lichaam respecteer. Is het voor jou moontlik om voor jou vrienden te sê, wacht, kom ons doen dit anders? Bij die werk is daar ook baie situaties waar jy dalk moet opstaan en sê, nee, ek kan dit nie so doen nie, ek kan nie hierdie boeke kook nie, of ek kan nie dit of dat doen nie. So onthou, dit gaan hier, in hierdie gedeelte, specifiek hoe ander mense ons ook sien en wat ons oordra, wat hulle by ons sien en wat hulle by ons hoor as Christen gelowig is. Ek noem specifiek as Christen gelowig is, want een Christen is iemand wat Jesus Christus navolg. Die boek Handelinge is deur Lukas geskryf. Hierdie boek is een getuienis van die ervaring van Godse kracht in gelowige mense se lewens. Ja, dit gaan oor die nieuwe lewe wat God deur sy gees, deur sy Heilige Gees in mense instort en deur hulle wat hulle laat uitvloei. Ons is maar net een deur wat die Here gebruik om ook sy woord te laat deurgaan. En so het die Heilige Gees die evangelie die hele wêreld laat versprei. In die uithoeke van die wêreld, ons weet wat daar in Matteus 28 staan, daar die opdrag. En in hierdie teksgedeelte word het uitgevoer deur Petrus en Johannes en die andere apostels en daar die christene. En vandag is ons ook op hierdie stadium besig om te ontvang, om te dink, om te saam te praat na die tyd en te doen wat die Here vir ons sê. So wat een voorreg het ons nie om deel te wees van Handelinge 29. Ek weet nie of julle weet hoeveel hoofstukke daar in Handelinge is nie. Dat is net 28. Ons is deel van Handelinge 29. Dit wat die Here doen deur ons elke dag in ons lewe. Maar kom ons delf nou in Handelinge 4 wat ons gelees het. Daar in vers 7. Deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Kom ons verduidelik. Petrus en Johannes was besig om met 'n klomp mense by die tempel, spesifiek by die pilaargang van Salomo te praat. Dit is 'n spesifieke plek gewees daar rondom die tempel gewees. 'N klomp van die lede van die Joodse raad het egter op hom afgestorm en hom gevange geneem en in die tronk gesit om verhoor te word. Nou, wie was die Joodse raad? Die Joodse raad, hulle was ook bekend as die Sanhedrin, was die hoogste gesag van die Joodse gemeenskap gewees. En slegs die Romeinse goewerneur, in die geval Pontius Pilatus, wat jy ook al die naam van gehoor het, wat Jesus Christus dan veroordeel het namens die mense, net Pontius Pilatus het hoër gesag as hierdie Joodse raad gehad. Hulle het bestaan uit 71 lede, saamgestel uit verteenwoordigers van die invloedrykste families, en dat ek net weer een sluk water gehad. Hy het die priesters gewees, die Sadduseërs, en weet ons, die Sadduseërs het glad nie geglo aan die opstanding van die mense lichaam na die dood nie. En dan ook die hoofpriesterlike hoof. Hoekom het hulle op Petrus en Johannes afgestorm? Wat het daar gebeur? Hulle was baie vies gewees, ontsteld, daar staan onthuts, geïrriteerd, vererg oor iets wat die apostels gedoen het. En boonop is daar 'n groot klomp mense wat tot bekering gekom het. Hier word 'n getal van 5000 genoem. Dit is 'n groot klomp mense wat aangeraak is deur die evangelie van Jesus Christus. Die volgende môre het Petrus en Johannes voor hierdie 71 lede van die Joodse raad verskyn. En hierdie Joodse raad het soos in 'n halfmaan gesit. Amper, kom ons vat nou maar vir julle, was nou die Joodse raad en ek is nou Petrus en Johannes. En hier in die middel, allemaal hier rondom ons, al 71 van hulle. En dan word ons gepeper met vrae en veroordeel. So die situasie was regtig nie maklik gewees nie, hulle was in 'n krygsverhoor gewees. Maar nou kom ek weer na die vraag, wat hulle hier gevra word, deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Nou in hierdie een sin val dit ook op dat hier gepraat word van krag. Krag. Nou die woord wat hier gebruik word is 'n bekende woord, dynamis. En in hierdie sin dui dit op 'n wonderkrag. Ek onthou toe ek as kind met my fiets in die aand moes gaan skool toe ry, dat ek 'n dynamo gehad het,
Hy het hom so op die wiel gesit en dan as hy liggie, is die krag opgewek hiervoor, dat ek in die aand kon ry. Nou, dit is oor onder andere ook hierdie woord, is 'n wonderkrag wat uitvloei uit Petrus hulle. En dan vra hulle maar, uit wie se krag doen julle dit? Het was eintlik in daardie tyd soort van doodnormaal gewees, dat mense gedink het dat wanneer iemand iets reg kry en doen, dat hy bonatuurlike krag kry van iewers af. Ook hier by die Joodse raad het hulle gewonder wie en wie se krag, op watter manier kry hulle dit reg om iemand dan gesond te maak. Onthou, dit is ook dieselfde vraag wat aan Jesus Christus gevra is. Die Joodse leiers, toe hulle vir Jesus daar gevange geneem het en ondervraai het, het nie getwyfel dat Jesus in staat was om wonders te doen nie, maar hulle wil altyd weet, in wie se gesag, met wie se gesag doen jy dit? In Matteus 12 sien ons dat daar selfs beweer was dat Jesus die wonderwerke wat hy gedoen het in die naam van Satan was, Beelzebub, die aanvoeder van die demone. Hulle sal onthou, toe hy daar by 'n begrafplaas ingegaan het, en daar was 'n besetene gewees, en legio beteken baie, klomp bose geest het in hom gewoon, en Jesus het hulle uitgedryf, en toe het die mense gesê, hy doen dit in die naam van Beelzebub, hy is die hoof van hierdie klomp demone, dis ek om hulle na hom geluister het. Die volgende vraag wat ons hier vra is die dit in daardie sin. En watter krag, deur watter krag en wie se naam het julle dit gedoen? Ek weet nie of julle al begin aflei het wat hier aan die gang is nie, maar in hoofstuk 3 vers 1 tot 10 word dit beskryf. Petrus en Johannes was een middag om 3 uur gereed vir die gebedsuur op pad na die tempel toe. En daar by die tempelpoort, is een van daardie groot deure, was daar 'n verlamde man wat daar gesit het en gevra het vir 'n geldjie. Die mense ken hierdie man, hy was 40 jaar oud al, van geboorte af verlam. En Petrus en Johannes sê vir hom, kyk vir ons. So hy vra, hy wys so, gee vir my ietsie. En Petrus sê vir hom, kyk vir ons in die oë. En hoopvol kyk hierdie verlamde man hulle in die oë. En wat sê Petrus? Wat sê Petrus vir hom? Geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Aangrypend, nee, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. En so gebeur dit. So gebeur dit. Die man se voete en enkels het sterk geword en hy het begin loop. Hy het saam met hulle die tempel ingegaan en hy het letterlik gebokspring, kan my sê. Hy het gespring van opgewondenheid en die Here geloof en geprys. Die omstanders, die mense wat dit gesien het, het hierdie wonderwerk gesien en hulle het God geprys. Hulle het gehoor hoe hierdie verlamde man God prys en die mense was saam almal bly. Die woord wat hier gebruik word vir hierdie blydskap is ekstasis. Ek gebruik dit juist nou ook om, want dit is iets wat ons ook ken, ne? As iemand in ekstase is, dan is hy verskriklik bly. Een negatiewe betekenis van hierdie ekstasis is wanneer iemand welms gebruik, ne? Dan is hy so op 'n plek wat hy normaalweg nie by sal wees nie. Maar hier was die mense nugter gewees en bly in ekstase oor dit wat die Here gedoen het. En dis op daai punt wat Petrus hulle bestorm is, waar hierdie Joodse raadse verteenwoordigers op hulle afgestorm het. Want daar was baie mense wat na hulle toe gekom het en hulle het met hulle gepraat. En voordat hulle bestorm is, moet ons ook wel onthou dat Petrus ook vir hierdie mense gesê het wat daar na hom toe gekom het en verbaas was. Hy sê, Israeliete, hoekom is julle hieroor verbaas, oor hierdie wonderwerk? Wat staar julle ons so aan, asof hierdie man deur ons eie krag genees is? So daar het hy al aangevoel dat hierdie mense dink, heel, hulle kom van iewers af en hulle het baie, baie sterk krag in hulle. In wie se man, in wie se krag loop hierdie man dan?
In hoofdstuk 3 vers 16 begin die antwoord al reeds deurskemer en het word herhaal in hoofdstuk 4 wat ons gelees het. Daar staan deur die geloof in sy naam, dit is, deur die geloof in Jesus' naam, het hierdie man sy bene sterk geword. En nou sien julle hom. Die geloof van hom wat kom. Die geloof van hom wat kom, het die man volkome herstel. Hy wat hier voor julle staan, dit is Handelinge 3 vers 16 se woorde. En dan kom hierdie antwoord verder na vore, in Handelinge 4 vers 10. Julle allemaal in hele volk Israel moet weet, dat het in die naam van Jesus Christus van Nazaret is, dat hy hier gezond voor julle staan. Allemaal moet dus weet dat hier die wonderwerk in die naam van Jesus plaasgevind het, in sy naam. Nou wat betekent dit om in iemand zijn naam iets te sê of te doen? In die naam van Jesus Christus dit te doen. Maar ons vind dit in baie ander gedeeltes in die Bijbel ook. Onder andere die doopbelofte, nee, of die doopopdrag. Matteus 18, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam, het wel enkelvoud, in die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dan ook in die derde gebod, jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie. En dan ook die onze Vader, laat die naam geheilig word. Kom ek verduidelik dit vir ons kinders. En ek glo ons ander gaan dit ook so beter verstaan. Jou skool is betrokken by die interhoor, dit was hier in die eerste kwartaal gewees, en jou hoof, skoolhoof moes die verwelkoming doen by hierdie interhoor. Maar hy word siek en hy vraag vir jou as leerling, sê nou maar jy is die hoofseun of hoofmeisie, en hy vraag vir jou, kan jy asseblief my boodskap gaan gee daar by die interhoor? Nou, kan jy begin deur te sê, hi julle, ou Swanie het vir my hierdie boodskap gegee wat ek nou vir julle gaan gee. Is dit hoe dit gaan doen? Is dit hoe jy praat van die hoof? Nee, jy gaan te sê, gaan so en toe sê, namens ons skoolhoof, meneer Swanepoel, dra ek hierdie boodskap oor. Dit wil sê, in sy naam. Dit is sy boodskap. En dit wat hier dus gedoen word deur Paulus en Johannes is, dat hulle in die naam van Jesus hierdie dinge doen. Dis sy krag wat hier deurvloei. Deur hulle as instrumente in woord en daad. Jesus Christus, Jesus van Nazareth. Wat sê Paulus dus vir hierdie Joodse raad waar hy in verhoorsaal is? Hy sê vir hulle, ek doen nie hierdie wonderdaad omdat ek so oulik is nie. Of omdat ek iewers anders krag gekry het by een of ander afgod nie. Want hulle het afgod vir alles gehad. Nee, sê hy, ek kry hierdie vermoë of hierdie genesingswonder het plaasgevind in die naam van Jesus Christus. Ek is maar net sy verteenwoordiger. Soos daardie hoofseun of hoofmeisie wat namens die hoof hierdie verwelkoming gedoen het, hy of sy was 'n proxy. So sê Petrus hulle, ons is maar net Jesus se proxy. Ons is in sy naam. Ons is boodskappers. Alles wat hier gebeur, gebeur deur Jesus Christus. Daar is slegs verlossing in die naam van Jesus Christus. Nou, liewe gemeente, een baie belangrike vraag, gaan dit in hierdie tekst net oor die genesing van hierdie verlamde man, of oor baie meer? Het gaan inderdaad oor baie meer. Daardie genesingswonderwerk wat plaasgevind het, het God beskik vir daardie tyd, en het selfs beskik dat daardie jong man van geboorte af verlam is, sodat al die mense moet kan sien, hy word gesond, maar daai wonderdaad is daar om mense te lei na Jesus Christus self. Want het is mos so, 'n wonderwerk trek mense se aandag, maar dis nie waar het kan bly nie. Het mag nie daar bly nie. Kyk wat doen Petrus, hier in vers 10b tot 12. Ek lees daar die paragraaf. Die Jesus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het, hy is die klip wat deur julle die bouers afgekeer is. Juist, hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee
waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Hier kom ons nou by die hoofsaak van dit uit, verlossing. Verlossing. Verlossing deur dit wat Jesus Christus kom doen het. Hy sê vir hierdie klomp mense, geleerde mense, dis julle wat hom gekruisig het, dis julle wat hom veroordeel het. Maar hy het opgestaan uit die dood uit. Hy is almagtig. En met daardie opstandingskrag gee hy vir ons, jy is ook die vermoë, deur die Heilige Gees wat uitgestort is, om die evangelie te bring en te verkondig. Maar daar is net verlossing deur hom. Nie deur mense eie dade nie, nie deur wie jy is of wat jy doen nie, die aandag wat jy kry of die prestasies nie. Nee, net deur Jesus Christus. Ons kan dit nie koop nie, ons kan dit eenvoudig net ontvang en glo deur die Heilige Gees wat in ons werk. So, die geleerde mense wat eintlik moes ander leer, moes leer. En hier kom Petrus hulle ongeleerde mense, wat mense verstom eintlik met wat hulle sê en doen, en die vrymoedigheid waarmee hulle optree, en hulle moet luister. Petrus sê dat hulle is getuies. Hulle is eenvoudig getuies, en dit is hulle taak. Hulle moet oordra wat hulle gehoor het en wat hulle gesien het. En dit gaan dus oor verlossing van Jesus Christus, deur Jesus Christus, verlossing van sonde en van dit wat verkeerd is in ons lewe, in die naam van Jesus Christus. As ons gemeente wil wees en ons koppel nie alles of ons bring nie aan Jesus Christus, die Seun van God, al die eer en lof nie, dan gaan ons op 'n baie menslike vlak beweeg. Dat God drie enig, Vader, Seun, Heilige Gees, die koning is van ons lewe en die hoof is van hierdie gemeente in elkeen van ons lewens. Hoe het Petrus dit reg gekry? Petrus wat self vir Jesus verloon het, toe Jesus mos gekruisig is. Hy het hom drie keer verloon, en toe die haan kraai, toe besef hy, maar dit het hy nou weer gedoen. Hoe het dit gekom, dat hy kon opstaan? Ek het die woord eintlik al reeds genoem, dit is vrymoedigheid. Ek gaan vers 13 ook weer hierso lees, 4 vers 13. Die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Verbaas, kyk net hierdie mense, wat hulle doen met vrymoedigheid. En ek dink ook, het is belangrijk dat ons ook vraag, dat die Here vir ons heilig, die Heilige Geest vrymoedigheid gee, om te kan dink wat ons moet sê, en moet ons iets sê, of wanneer ons iets moet sê, of hoe ons iets moet oordra, nee. En ons bid het ook vir mekaar. Hier in dieselfde hoofstuk, bietjie verder, in vers 13 daar, ja, nou is ek te vinnig op my eie aantekeninge hierso, daar in vers 8 staan, toe Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê. Toe, daar word het pertinent ook genoem in die tekst, vol van die Heilige Gees. En wat die mens nou dink aan die woord vol, is die glas, ek gooi hom vol en hy word gevul. En dis hoe die Heilige Gees in ons werk. Hoe meer ons ook lees die Here se woord, die Heilige Gees wat in ons woon en ons werk, hoe voller word ons met die Heilige Gees en hoe meer kan ons ook die energie wat ons daaruit kry, kan ons uitleef op die manier wat die Here vir ons gee. En dis eintlik dan ook 'n vervulling van wat Jesus self gesê het in Matteus 10 vers 7 tot 20. Julle hoef nie bang te wees oor wat julle voor hoog geplaas is, oor hom moet getuig nie. Want die Heilige Gees sal self die regte woorde op die lippe plaas. So op daardie oomblik het Petrus hulle dit reg gekry om vrymoedig te sê wat hulle moet sê. Vrymoedigheid word mekaar toegebid. En dit sien ons in die verse wat ons nou nie gelees het in Handelinge 4, vers 29 en 30. Nadat Petrus en Johannes vrygelaat is, het hulle na die gelowiges gegaan en saam gebid. En luister nou hier wat in vers 29 staan hier in hierdie gebed. En nou Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig.
En dan bykie verder vers 31, hulle is allemaal saam, hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Hulle het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Julle het ook gebid dat ek het kan doen vanochtend. Nee? Het is baie belangrijk dat ons so afhankelijk moet wees, want dikwels is daar moeilike situaties. Hier gaan dit in hierdie tekstgedeelte oor dreigemente. Die Joodse raad was nie sommer net bietjie vies nie, hulle was woedend gewees. En hulle was baie bang vir die krag van God die enig, en dit wat hier gebeur in hulle gemeenskap. En al wat hulle kon doen is om vir hulle te sê, julle mag nie meer praat van hierdie persoon, hierdie man, Jesus nie. Vers 17, daar staan, maar om te voorkom dat die dinge nog verder aan die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied, om weer in die naam van Jesus met iemand te praat. Dreigemente. En die dreiging was, as julle dit weer doen, gaan ons julle weer gevangen neem, dan gaan ons julle permanent in die tronk gooi. Maar hulle was bang gewees, want die gemeenskap het gesien wat gebeur het, en hulle loof en prys die Here. En al wat hulle op daai oomblik kan doen, is om hulle met 'n waarskuwing weg te stuur. Want hierby hulle was daar die man, wat 40 jaar oud was, altyd verlam, en hy is daar in lewende lywe. So hulle het geen ander keuse gehad om maar net te dreig nie. Om dit nou 'n bietjie in ons eie lewe praktyk te dat word, het jou vriende of jou familie al vir jou gesê, ach, moet nou nie weer met my praat oor Jesus nie. Ach, moet nou nie weer vir my sê, dat ek nie die Here se naam eintlik moet gebruik nie. Ach, moet nou nie weer vir my preek, as ek vir mense een foto op myself en wys van kaal mense nie. Was jy al by die werk gedreig, dat as jy godsdienst praat, dat jy dalk jou werk gaan verloor? Dalk is jy bevoorreg om in een werkgemeenskap te wees, waar dit nie een probleem is nie. Maar ek weet daar is plekke wat mense hulle werk verloor. Jare gelede al, by die kragstasies in Mpumalanga, waar ek eers ook 'n dominee was daar, daar was eenvoudig die reël gewees, as jy praat oor jou godsdienst, dan gaan jy jou werk verloor. Die ding is nou, kan een mens stil bly? Kan een mens stil bly? Hoe hanteer Petrus hulle dit? Ons sien dit ook in hierdie gedeelte. Petrus, daar voor hierdie 71 mense, hy sê vir hulle, julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees, of aan God. Kyk net hierdie vrymoedigheid en moed wat hy gehad het. Julle moet maar self besluit, of ons aan julle gehoorsaam moet wees, of aan God. Hy konfronteer hulle met God, met sy gebooie, met sy woord. Hy konfronteer hulle met gehoorsaamheid deur hulle self, want hy sê, en dan, dis waarop by ons uitkom, vers 20, want ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Julle moet maar besluit of ons vir julle moet luister of vir God, maar het is vir ons onmoontlik om nie te praat oor Jesus Christus nie. Letterlik staan daar, dit is nie vir my moontlik nie om nie te praat wat ek hoor en sien nie. Ons kan nie swyg nie. Ons mag nie stil bly nie. Ons mag nie net niks sê nie. Ons kan nie anders as om te praat nie. Ons wil praat en ons moet praat. Nou wat is die huis toe gaan boodskap vandag wat ons hier met mekaar deel en ontvang? Ek is seker daar is baie ander dinge wat jy self ook nou ingedink het, terwyl ons hierdie tekst so deurwerk. Maar wat is die huis toe gaan boodskap? Petrus en Johannes was saam met die ander gelowiges lewende getuies gewees van Jesus Christus. Hulle het by hom geleer in woord en daad. Hulle het Jesus se opdrag gehoor, daarna geluister en het uitgevoer. En hulle die evangelie verder geneem, ongeacht die teestand wat hulle ervaar het. En die teestand wat hulle daar in Jerusalem ervaar het, het veroorsaak dat hulle die evangelie oral gaan verkondig het. Al was hulle vlugtend gewees.
En die boodskap is, daar is net verlossing by Jesus Christus. Sonder mens, allemaal van ons mense, kan net verlossing kry deur Jesus Christus, net deur hom. Hy het aan die kruis vir ons gesterf, in ons plek. En hy het in ons plek uit die dood uit opgestaan, uit die dood oorwin, en hy het sy Heilige Gees vir ons gegee. So die vereiste is, daar is net geloof in Jesus Christus, waardeur die mens verlossing kry. Ons dink aan Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na my toe behalwe deur die, kom na die Vader toe behalwe deur die Vader nie. Ons sien dat hier gepraat word van vrymoedigheid. Is die Heilige Gees wat in hulle werk, om vrymoedig te wees. En dat die Heilige Gees vir hulle die woorde op die lippe sit, om te kan praat. Maar wat van ons? Wat is jou persoonlike lewensomstandighede? Waar jy as kind in die skool is, of waar jy studeer, of waar jy werk, of waar jy woon, of waar jy in jou familiekring en vriendekring is. Ek het ook in my familiekring iemand wat 'n ateïs geword het. Hoe moet ek met daardie persoon praat? Ek het ook mense in die omgewing en wat, ja, in gemeentes, ons allemaal is maar net mense nie, daar is dinge wat verkeerd is. En as jy dit sien, as jy dit hoor, gaan jy stil bly? Of gaan jy na die persoon toe gaan, eers bid, Here, wat moet ek hier doen? As jy sien, daar by die skool, daar is kinders wat oneerlik is in die eksamen, of toetse, of wat lelike goed skryf op juffrou se bord, as sy nie in die klas is nie. Wat gaan jy maak? Gaan jy maar saam lag, of gaan jy sê, nee, wag, ons kan nie dit doen nie, en dit gaan uitvee. Dit al met my vrou in haar klas gebeur, sy is onderwyseres, waar kinders ingekom het en iets leliks daar geskryf het. En die res van die kinders het stil gebly. Maar daar was 'n video geneem van dit wat daar gebeur het. En sy moes daai kind konfronteer. Hoekom doen jy dit? So, dis nie altyd maklik nie. Nee, jare gelede dieselfde met my vrou ook in 'n klas. Waar daar 'n groep was in daardie spesifieke skool wat sataniste was. En in die terwyl sy haar les aanbied, dan slaan hy so op sy tafel en hy roep die naam van Jesus uit. En hy erken dat hy is. Want sy net vir hom gesê het, weet jy wat, jy gebruik my Here se naam, Jesus Christus. Hy is my verlosser. Moet asseblief dit nie weer doen nie. En sy het dit nooit weer gedoen nie. En hy is deur daai skool, daai 3 jaar daarna, en ons weet nie waar hy nou is nie. So, het kan baie moeilik gaan vir ons, in ons persoonlike lewe, by die werk of waar ook al, in die familiekring en vriendekring. Daar kan selfs dreigemente wees, jy kan selfs jou werk verloor. Jy kan selfs hierdie vriende verloor, as jy met hulle praat. Maar die Here kom met hierdie aansporing, en sê, maar ek sal vir jou die woorde op jou lippe plaas. Moet nie bekommerd wees of bang daarvoor. Wel, ons is bang, maar vra vir vrymoedigheid. Vra vir vrymoedigheid. Om wanneer dit die regte oomblik is, die regte woorde. Want, soos in hierdie verse staan, ek kan nie anders nie. Dit is nie vir my moontlik om stil te bly nie. Mag die Here vir ons so lei deur sy gees. Dat ons kan weet wanneer ons wat moet sê en doen. Want daar is net verlossing in deur Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons vanoggend hier so saam kan wees, beskerm en vrymoedig en ook veilig. Vader, ons vra dat U ons met die Heilige Gees verder sal lei, die Heilige Gees wat in ons woon, lê ook die woorde op ons lippe, dat wanneer ons hoor hoe iemand verkeerd praat, of lelik praat en U naam misbruik, dat ons die regte tyd iets kan sê of doen, of wat een kant alleen is, of op daardie oomblik. Geef vir ons die vrymoedigheid om met ons naby mense ook te kan praat, as iemand om vererg of lelik praat, of Here se naam uitelik gebruik, dat ons kan sê, pa, nee, ons kan nie so praat nie, ons maak die Here hartseer, ons gebruik sy naam uitelik. Vader, ons vra dat U vir ons jong mense vrymoedigheid gee, om waar hulle ook in 'n vriendekring is, of by die skool, of waar hulle ook al is, om waar hulle sien dinge verkeerd loop,
om met vrymoedigheid te kan intree en in die naam van Jesus Christus ook te kan sê, nee, dit is nie reg nie, kom ons vra om vergifnis. Vader, dankie dat ons ook in die naam van Jesus Christus kan bid dat u mense ook genees van siekte, maar bo alles genees van die siekte van die sonde. Dankie dat u deur u seun Jesus Christus dit vir ons kom doen het. O Jesus, dankie dat u die pyn en lyding en die hel ervaar het deur u kruisiging, maar ook die vreugde en oorwinning deur u opstanding. Vader, behoed en bewaar ook hierdie gemeente, Bergbron gemeente, wil julle ook gebruik in hierdie gemeenskap en in die skole waar ons kinders is en in al die plekke waar ons werk, instansies, regering of privaat of waar ook al. Wil u julle aanhou inspan in die koninkryk. Wees ook met Steef van hulle, waar hulle ook rus kry op hierdie oomblik en jy met nuwe krag sal inkom. Dankie dat u hom al vir soveel jare saam gebruik hier met elke lidmaat hier teenwoordig. Ons bid dat u ons sal lei in hierdie dag en in die rest van hierdie week. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Kyk nou die Here, u seun, ontvang dit en gaan ook daarmee uit. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die kragtige werking van die Heilige Gees sal met jou wees. Amen. Amen. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê,